Jou daaglikse CLF inspirasie. Wees opgewonde. Moenie in julle toewyding verslap nie. Bly altyd geesdriftig. Dien die Here. Romeine 12 vers 11. Nog een van Paulus se riglyne hoe om 'n goeie Christen te wees, kry ons in vandag se teksvers. Hy skryf dat ons nie moet verveeld raak met ons godsdiens nie. Ons moet altyd met groot opgewondenheid die Here dien. Elke dag moet ons daarna uitsien om met die Here te praat en om die Bybel te lees. Ons moet ook gereeld met ons vriende oor God se goedheid praat. Wanneer ons as mense iets nuuts aanpak, is ons vuur en vlam met die nuwe uitdaging. Soms raak ons gou verveeld daarmee en ons belangstelling neem af. Die Bybel waarsku ons dat ons nie lou Christene nie, maar vuurwarm vir God moet wees. As jy ooit weer moeg of verveeld raak oor jou Christendom, gaan op jou knieë en vra die Heilige Gees om jou weer opnuut opgewonde te maak. Kom ons bid saam. Heilige Gees van God, help my om met oorgawe vir U te leef. Amen.